Goeienaand aan almal wat ingeskakel het na hierdie sessie toe. Die aandien sessie, of kom ons sê die aand oordink sessie. Is Vrydag aand 6:00 en ek weet nie, Vrydag aand bly maar spesiaal, maak jy saak of jy heeldag oor die huis is, dit bly maar spesiaal. En ons berei ons harte voor môre op Saterdag en dan Sondag om weer so in die aanlyn diens saam met Dominee Johan 9:00 te kan wees. Is so spesiaal om vanaand vir julle welkom te heet hier, so rondom die kosbare woord van die Here. En ek vertrou jy het 'n goeie week gehad. Ons het nog nie gehoor dat ons graag wil hoor rondom die grendeltyd nie. Maar nou ja, kom ons fokus maar eerder op die woord vanavond. Ek dink die woord van die Here is my bietjie meer standvastig in terme van die waarheid en die inligting wat ons hier kan uithaal. Ek gaan nog vanavond nog aan, daar is nog so 3 psalms in hierdie bedevaartsliedere wat nog oorbly. Ons is nou by psalm 132. 34 is die laaste een en ons begin by psalm 120. Psalms soos wat ek al baie vir julle genoem het, dis psalms wat geskryf is om vir ons te bemoedig met beloftes en die baie spesiale uitwys van God se seën en sy bystand by ons. So wanneer ons harte ondersoek in hierdie grendeltyd, is 'n baie interessante tyd wat vir ons voor lê en niemand kan sê hoe dit gaan wees nie. Kom ons verenig ons harte rondom God. Kom ons kry die antwoord by hom, nie in die sosiale media nie. Ons kry dit by God self. Ek wil baie graag aan julle voorhou hierdie baie interessante Psalm 132. Hy is 'n bietjie anders as die ander bedevaartsliedere. Die ander bedevaartsliedere herinner ons aan die goedheid van God en die beloftes en die wyse hoe hy vir ons ondersteun en by ons is. Hierdie Psalm is iets wat Dawid graag wil doen. Daar's 'n begeerte in sy hart om 'n rusplek vir God te bou, 'n plek waar God kan kom rus. Die teenwoordigheid van God, waar ons die teenwoordigheid van God kan geniet. En daar is so verlang in sy hart om weg te beweeg van die tentewoning waar hy is en om vir hom 'n vaste gebou te kan bou. En ons lees van daardie begeerte, lees ons daar in 2 Samuel 7 en 1 Kronieke 17 waar Dawid sy begeerte uitspel vir God. En Nathan is by sy vir Nathan sê, ek wil so graag vir God 'n huis bou, 'n rusplek bou. En dan hoor ons in Nathan terugkom nadat God met Nathan gepraat het. En ons hoor dat Dawid nie die huis gaan bou nie. Maar een van sy seuns, en ons weet later, Salomo, het hierdie plek gebou. Maar ek wil graag vanavond hierdie rusplek gedagte neem. En ek wil graag dit my en ons eie maak. Nuwe Testament sê die Bybel dat ons liggame is 'n tempel van die Heilige Gees. Ons lewens, ons tyd, wie ons is, ons behoort aan God op so 'n wyse dat ek hoop dat God rus vind wanneer hy by ons kom. Dat dit 'n vreugde vir God is om te sê, daar is my kind, daar is my seun, my dogter. Ek is trots op hulle, ek is lief vir hulle. Hulle is 'n vreugde voor my aangesig. En as hierdie rusplek waar ek vra dat ons ons harte sal ondersoek, en sy vra dat die Here vir ons help dat dit waar sal word, daar in verse 8 en 9 word die begeerte of die gedagte van Dawid so mooi gespel. Kom ons lees net daai twee verse, Psalm 132 verse 8 en 9. Die Bybel sê vir ons in Psalm 132 verse 8 en 9: Kom na u rusplek toe, Here, u en die ark, die teken van u mag. Gee aan die priesters die oorwinning en laat u trou dienaars juig. Is dit nie kosbaar om so benadering tot God te kan hê om te sê, Here, ook in ons lewens nou dat ons 'n tempel van die Heilige Gees is, met die voorreg van die Heilige Gees wat binne ons is, dat ons 'n vreugde voor die aangesig sal wees en ons die oorwinning sal smaak, die wonderlike ervaring van vrede wat daarmee saamgaan wat ons meer as oorwinnaars maak. Dit is so spesiaal dat ons dan kom en ons sê, Here, help vir ons dat ons in die verhouding waar ons met U staan, so sal staan dat ons aan U gehoorsaam sal wees. Dit is baie interessant dat gehoorsaamheid en luister wat God vir ons sê, so nou gaan saam met die teenwoordigheid van God. Ek wil graag vir julle lees hier uit die Ou Testament uit en wel uit 2 Konings hoofstuk 6 en 7. Hoofstuk 6 gaan oor Salomo wanneer hy die tempel gebou het en hy dit nou wil inwy. Is daar 'n gebed wat hy offer voor die aangesig van God? En dan die reaksie van die Skepper van die heelal in 2 Kronieke 7 vers 1. Luister baie mooi na hierdie pragtige gedeelte uit Kronieke uit. Toe Salomo klaar gebid het, het daar 'n vuur uit die hemel gekom en die brandoffers en die diereoffers verteer. En die mag
magtige teenwoordigheid van die Here het die tempel gevul, sê die Bybel. Die priesters kon nie in die huis van die Here ingaan nie, so die mag, sy magtige teenwoordigheid, sy huis gevul. Toe al die Israeliete sien dat die vuur en die magtige teenwoordigheid van die Here op die tempel afkom, afgekom het, het hulle op die plaveisel gekniel en hulle in eerbetoon gebuig en die Here geloof, want hy is goed en aan sy liefde is daar geen einde nie. So kosbaar die weerklanking in ons hart oor die teenwoordigheid van God, dat ons sou sê aan sy liefde is daar geen einde nie. En dan praat God, en dit wens ek so vir ons lewens, dit wens ek so vir ons huise, dit wens ek so vir ons benaderings, ons bedoelings, alles wat ons is. Kom die Here en hy sê, ek het hierdie plek nou onder, ek sal hierdie plek nou onder my sorg neem, en ontvanklik wees, sê God die Skepper, wees vir elke gebed hier vandaan. Die Bybel sê vir ons in vers 16, en nou kies ek en heilig ek hierdie tempel, sodat my naam altyd daar sal wees, dat altyd my sorg en my liefde sal geniet. As daar nou een wens van my hart is, is dat almal wat luister na hierdie insetsel en almal wat in hierdie dae misschien afgesonder is in hierdie grendeltyd, dat ons so die teenwoordigheid van die Here sal ervaar, dat wanneer God in ons huise inkom, die manier ons mekaar hanteer en ons praat met mekaar en ons optree in gebed voor God, te midde van al die rofsee waar ons is, al die nuus wat na ons toe kom, dat ons terugkeer na God en sê, Here, u teenwoordigheid is dit wat ons soek, dat ons so die liefde van die Here sal ken, en dat ons sy vrede sal ken op hierdie wyse ook. Kom ons bid net saam. Ons sê, Here, aan die einde van hierdie week, op 'n Vrydag aand, kom ons na u toe, en u ken alles van wat met ons gebeur het in hierdie week. Weet wie ons is, weet waar ons op pad is, maar Here, vanavond kom vra ons, asseblief help vir ons, dat ons harte, ons wese, ons tyd, alles wat ons beplan en oordroom, so ingestel sal wees, dat u sal sê, u behaag om by ons te wees. Dat ons die teenwoordigheid so kostbaar sal ken, dat ons saam met die kinders van ouds, ook in hierdie tyd, deur die Heilige Gees, u sal loof vir die liefde wat by ons is, en die vrede, Here, wat ons kan ken in die tyd ook. Seën my vriende vanavond, my vriendinne en almal wat luister na hierdie insetsel, seën asseblief vir hulle, dat hulle die teenwoordigheid so sal ken, en dat daar vrede sal wees, waar daar miskien vanavond onrus is. Ek weet nie wat hierdie week gebeur het nie, kan nie in harte insien nie, u sien die harte, maar mag hierdie aand een aand wees van rus, as ons in ons slaapkamers ingaan, en gaan slaap op ons beddens, dat die magtige teenwoordigheid ons kamers en ons plekke sal vul, ons harte sal vul, en ons saam met die kinders van oud sal kniel voor die aangesig, en die sal eer vir die liefde wat by ons is. Dankie vir die getrouheid en die genade ook in ons lewens. Amen. Mag die Here vir u seën, as u onrustig is vanavond, mag u sy vrede ken, en tot ons weer mekaar ontmoet, asseblief, wees veilig. Tot ziens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.